goeie dag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Molweni, Bantwana. Vandag is ons op die plaas. Is julle reg om 'n paar nuwe woorde te leer? Ja! So, op hierdie plaas is daar 'n koei, 'n skaap, 'n vark en 'n hoender. Weet julle wat die woord is vir koei in isiXhosa? Inkomo! Baie mooi, inkomo. Molo. En wat is die woord vir skaap in isiXhosa? Igusha. Dis reg, igusha. Molo. Nou wat is die woord vir vark in isiXhosa? Ihagu. Baie mooi, ihagu. Molo. En wat is die woord vir hoender in isiXhosa? Inkuku. Dis reg, inkuku. Molo. En nou ken julle die name van die plaasdiere. Totsiens julle, totsiens Abuti, sien julle volgende keer. Hoera!